Kom ons. Goed, ons begin dan nou met ander geslag nommer 31. Vir die wat nou die ander gemis het, kyk hulle allemaal van vooraf deur. Ons nie het ons enige voordele uitkry as jy daarna gaan kyk nie. Dis net dat jy kan verstaan waarmee ons besig is. En ons is nou by hierdie punt. Goed. Nou julle die ander geslag kom die hele netwerk voor oral. En as ons nou later by dit uitkom en oor die al hierdie tekentjies praat en die mediese kant, die hoekom daar vlerke is, die horings en die Ouroboros wat die sirkel vorm, die lewe wat in die dood ingaan en weer die lewe wat in die dood gaan sirkel. Ek is besig met diep studies die ank en alles wat die op is, die all seeing eye. Ons gaan oor alles sal ons nou uitkom, ons het van dit aangeraak, maar wanneer ons praat van hoe dit by mekaar kom in die as die tuin van Eden se facet sal julle verstaan. Maar nou wil ek vir julle gou hier net ingaan of julle byvoorbeeld net hierdie stukkie gaan wys en ek weet hy gaan nou wat hy nou gaan doen. Ek sal die screen eers moet stop en dan in hom moet ingaan en dan vir julle moet oopmaak en dan gaan ek sê share die screen en ek moet hom nou soek spesifiek hierdie ene nee hy is nie op nie, so verskoon my net gou-gou. Ek sit hom net gou-gou ek het net eers hier uitgaan en net eers op my skerm kom en hom net oopmaak. Goed, hier sê ek nou amper by hom en daar kom het nou. Goed. Terwijl hy daar lê, nou kan ek hom oopmaak. Goed. Net terug gaan na hom toe. Nou is ons weer in Zoom. Hier sê nou. Dan sê share. Hierdie screen, waar is hy nou? Hy weet julle. Kom net hier toe maak en weer sê share screen. Sorry julle vir die wat nou kyk, daar is hy. Nou hoekom ek nou dit vir julle bewys is, ek het net vir julle deurgesê, als net vir julle gesê, hierdie mense wat ons nou verwys het as die geestelike leiers wat baie mense aan vashou. Een van die goed wat die Here baie duidelik van praat is wat hierdie mense hulle self meer en ek het gaan nie vir net oor die geld, dit gaan vir my oor die boodskap wat hulle ook uitdra wat nie in lyn is met wat die Here sê in die laaste dae sal gebeur nie. Nou Kenneth Copeland, baie mense ken hom, hy's 300 miljoen US dollar sterk, baie meer intendeel as daai datum. Ek is nie so goed gaan kyk, sien ek nie, maar dis wat heel wat meer as in 2020 by mekaar gehad het. En hy groei redelik vinnig. 150 miljoen, Pat Robertson 100 miljoen wat met sy hand op die voorbors gestaan het, Benny Hinn 60 miljoen, gesien hoe hy mee besig was. 50 miljoen vir pastoor Chris ook van Nigerië af. So kan 'n mens deur hulle werk en wys wat hulle value is om vir die mense te laat verstaan dat hierdie is nie 'n grap nie. Hierdie mense is daar vir 'n ander rede as die waarheid van dit wat Christus vir ons voorstel. Ek kan maar net daai ene gaan ek nou probeer oopmaak, maar hy's 20 en so kan ons deur hulle almal verskillend werk en dan kry jy ander bladsye wat sê hulle is baie baie meer werd. So dit gaan nie vir my oor om te sê hierdie mense mag nie geld hê nie. Ek kan net vir julle sê dit gaan daaroor dat hierdie mense hulle self in Christus naam dit regverdig terwyl 'n ander evangelie as die evangelie van Christus verkondig word en hulle kom weg daarmee want die Here laat hulle toe daarmee wegkom want hy wil kyk soos ek gesê het in Deuteronomium 13 hy wil toets of ons werklik die Here liefhet. Nou as ons terug gaan na ons skerm toe wat ons mee besig was in ons rekord nog steeds, dan kyk ons na hierdie woorde. The fundamental concept of denying, identifying false prophets is that the false prophet seeks to turn people away from the Lord Jesus Christ. Kan julle daai stuk daarbo sien? Is julle op die groen skerm nou saam met die wit? Julle kan net my duimpie gou stuur. Ek weet nie of hy reg werk. Dis reg. Ok, goed, dankie. Hier so Deuteronomium 13, hier gaan ek het weer vir julle wys. The fundamental concept of the identifying a false prophet is that the false prophet seeks to turn people away from the Lord Jesus Christ. Die instructies van the Lord en sovoorts. Dis saad van die adder. Dis nie wedergebore saad nie. Want dis wat meer gesê, julle nooit geken nie. Julle wat aan ander evangelie gebring het, en wat al het julle gesê, ons het in u naam duivel uitgedryf, in u naam geprofeteer, en in u naam wonderkragtelike wonderwerke gedoen, en sê, ek wil julle nooit geken nie. Julle is van die ongeregtigheid, julle is van die saad van die adder. Let us go after other gods which thou hast not known, and let us serve them. It is not enough that the sign or the other wonder come to pass. The success of the prophecy is fulfillment and timing. It does not define the character of the prophet. The fulfillment or lack of fulfillment must be viewed in light of false prophets
call to obvious disobedience of the Lord. Let us go after other gods. Met andere woorde, ons begin ons oor van Christus afhaal, sy profesie, en ons kyk na nieuwe goed, na nieuwe methodes, van een nieuwe actie, een nieuwe onthulling, een nieuwe revelation. Dis nie wat die skrif ons leer. Daarom sê die Here, ek stuur hulle maar met die rede dat julle kan leer daai. Therefore, in evaluating a modern prophet, your defining question should be, does this prophet provoke me to disobedience of the sure word of God? Thy word is truth. If yes, then mark and avoid them. Mark them which cause divisions and offenses contrary to the doctrine which you have learned, and avoid them at all costs. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it's because there is no light in them, there is no born again light, born again seed. Ga lees maar het op, jy sal het krijg. If the prophet does not provoke me to disobey God, but rather he does provoke me unto love and to good works, then you have the answer. Let the word of God of Christ dwell in you richly and always, in teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing grace in your words to the Lord. That they do good, that they be rich in good works, ready for this rebuke, willing to communicate. Let every one of us please his neighbor for his good, to its good for edification. Nou gaan lees op wat sê staan daar. Sekere vrugte moet wees vir die kind van die Here, maar die oomblik as ons enigstens wegbeweeg van die Here af. Dis wat Satan gedoen in die tuin van Eden. Ons kan hier vanaf reguit terugspring na Genesis 3 toe. Satan het gesê, kom ek vat jou weg van net wat God afgesê het en ek leer jou een ander iets. Is dit so? Kom kyk. Dit is precies wat hierdie saad van die ander, wat van die begin af daar is, nog die hele tijd aan ons doen. Nou wil ek hom net weer die weg skuif. Daarom, sal God hierdie goedes toelaat? Verseker. The inability to discern the false prophet from a true prophet will open the way for the deception of the false prophet. And for this cause, God shall send them a strong delusion and they should believe a lie. Met andere woorde, om nie te kan onderskei nie, beteken, jy is nie geestelik opgewassen nie. Daarom moet jy jouself deur die kennis wat die Here en die Heilige Gees en die Gees van God jou lei, moet jy kan jouself distansieer hiervan. Since the Lord Jesus will not excuse the world for allowing the false prophets to deceive them into worshipping the Antichrist, why then would he allow his people to be ignorant of the false prophets of the day who are trying to deceive his sheep? Want die Here laat het toe. The sheep hear his voice and he call of his own sheep by name and lead of them out. Met andere woorde, as jy deel van Godse kudde is, sal jy weet wanneer daar die regte goed opkom en so is. Nou vraag mense my baie keer oor tale, en dis aparte diens wat ook aan apart hanteer, is daar tale? Ja, daar is. Maar is alle tale van Christus af? Nee, dit is nie. Hoe weet jy dit van Christus af? As ons doen wat die skrif sê, dit moet deur 'n persoon reg ontleed word, dit moet binnen orde geskiet, en dat moet deur een of meer getuies wees. Ga lees maar die hele ding in Korintiërs, hoe dit moet geskiet. As dit buiten dit is, is dit nie aanvaarbaar nie. Dis waar op het neerkom. Pope Francis, nou gaan ons na die volgende facet toe gaan. Dis nie net in die deel nie, dis in ander dele ook. Pope Francis het bijvoorbeeld gegaan en het een plan al uitgeloods in 2014. Meets of charismatic church leaders to plan to return to mother church. 2014 al. Back in March, we reported to you how Anglican priest Tony Palmer and a member of the Roman Catholic Ecumenical Delegation for Christian Unity and Reconciliation gave a rousing call to Kenneth Copeland's church to return to the Mother Rome. He was met with hero's welcome by a very enthusiastic congregation, and just in case you thought that it was a one-off meeting, you should be sadly mistaken. Nou, onthou julle vir Kenneth Copeland, ek is julle gewys, hoe sy geldsake lyk, hoe skatryk hy is, al hierdie mense, Joyce Meyer, hulle allemaal onder hulle, allemaal is deel van hierdie beweging om ons terug te trek in die kerk van Babylon in die moederkerk, waarvan af die Here ons juist weggeskeer het, nie deur Martin Luther in die protestante beweging, nie, hy het ons weggetrek uit Babylon al uit hierdie systeem uit, en nou gaan ons allemaal terug na hierdie systeem toe. Daarom as jy hier kyk, flash forward to today in Vatican Rome, and who do you see meeting around the table? Why, it looks like charismatic leader Kenneth Copeland, Roman Catholic priest Tony Palmer, and assorted others from the charismatic movement in Toronto, breaking bread with the false prophet from the book of Revelation, Pope Francis. And just in case you forgot Tony Palmer's original message, here is the refresher.
Hoor wat sê Tony Palmer. Ek gaan net vir julle hierdie gou speel. Ek hoop julle kan dit mooi luister. But then I also know it now because of what I know. You're going to talk about tonight. Nou kom Tony Palmer op, hy nooi hom nou vorentoe, dis die Roman Catholic ou wat die spreekbuis is, hier sê by hulle, onthou wat hy vir hulle gesê het, geld, geld, geld. The Roman Catholic Church and the Protestant Lutheran Church signed an agreement that brought an end to the protest. Luther believed... Okay, nou hier vraag die van Luther het nou... ...believed that we were saved by grace through faith. Nou sê hy, Luther het gesê, ons is gered deur grace through faith, en hoe dit dieselfde as die Roman Catholic Kerk is, hierso? Because in the Protestant church, we had a lot of cheap salvations. People were getting born again, but no fruit whatsoever. So what these two churches did, they put the two definitions together. Listen to it. I'm reading verbatim from the Catholic Vatican website. Justification means that Christ himself is our righteousness, in which we share through the Holy Spirit. Goed, nou praat hy precies wat die protestante beweging praat, en hoekom ons moet terugbeweeg na die moederkerk toe, met die poop wat toe nou een boodskap gee. Lees onder. Excuse me. Because I speak in Italian. Nou kom het daarop neer, ek wil net vir hierso, it's a language more simple and more, nou hierso, ek wil net hierso. I'm here with my brother, my bishop brother, Tony Palmer, who have been friends for years. He told me, about your conference, about your meeting, and here's my pleasure to greet you. Joyful because it gives me joy that you have come together to worship Jesus Christ, the only Lord. Julle weet, dis nie waar nie. This brings me joy because we can see that God is working all over the world, because it happens as within our suburbs. In the suburbs there are families that love each other and families that don't love each other. En hoe hulle by mekaar moet kom en weer een in geheel word, hy praat die hele boodskap, jy kan by my kruis dat jou aanstuur, ongelooflik, en dan hoor hier nou. Dit is nou die Pope's request. And since we know not how to pray for him as we ought, other than to agree with him in his quest and in his heart for the unity of the body of Christ. We come together in the unity of our faith. Okay, verstaan jy nou hoekom hy 'n suksesvolle besigheidsman is, wat agter hom lê? Hoe hierdie valse profeet deur die saad van die adder wat uit Babel uitkom, deur die paus, deur die scenario wat die hele tyd al geloop het, hoe hierdie ding geondersteun word, hoekom dit in ons nou, dis nie al nie. Hierdie is die uiterste kant, van die ander kant. Hierso, hoe die poop nou dit met die christenskap doen, en hoe dit met islam doen, om Christlam te vorm, om islam in te trek, daar sê julle, he said, Pope Francis pointed out the unifying role of cultures and religion, social and moral matters, met die Muslims aan die een kant. Nou is dit nie al nie, hier sien ons, hierdie mense wat nou, hier so specifiek, Jesse Duplantis en Kenneth Copeland, en hoe praat hulle oor hulle vliegtuie wat hulle mag hê, en hoe hulle dan die Pope kan besoek en alles daarmee gepaard gaan. Nou wil ek vir julle hierdie wys. Hierdie is nie die mense wat julle moet alleenlik voor pas op nie. In ons omstandighede in Suid-Afrika weet ons, dis gevaarlik. Maar ek gaan nou terugkom met hierdie toe wat in Afrikaans hier geskryf is. Maar kyk nou mooi hierso, julle ken hierdie dalk nie, maar dis die NG Kerk oor die laaste 15 jaar. Hoor wat sê hulle? When we speak even about the resurrection of Jesus Christ, it is not the revivification of a corpse. I think it's quite possible that his body was eaten by dogs. Jesus' death on the cross as an atoning sacrifice is primitive and obsolete.
ons wil nog steeds vir kindertjies leer dat Jesus vir hulle gesterf het. Ek kan nie met 'n dogmatiese konstruk soos hy moes betaal met sy lewe om God tevrede te stel oor die sonde. Daarmee sukkel ek persoonlik. Ek kan dink hoe sukkel mense wat nie teoloog is nie. It's like transcendental child abuse. If God can do that, then what kind of a God is that? If we look at the historical Jesus and we read about him, he says the kingdom of heaven is now. Dit is allemaal mense wat nou met die NG Kerk deur mekaar was daai tyd, maar hoor bietjie hier. Professor Andries van Aarde, hervormde navorsingsdosent by Tikkies en lid van die Jesus Seminar, publiseer ook in 2000 sy opspraakwekkende boek Fatherless in Galilee. In hierdie boek word beweer dat Maria, die moeder van Jesus, te hoer was, wat moontlik by 'n Romeinse soldaat swanger geraak. Daar word verder bespiegel dat Jesus 'n buiteegtelike kind was, wat voortdurend gefokuseer het op die vader. Iemand het in die agterkant oop, julle klank is nie heeltemal af nie, kyk wie's aan. Ok, goed, in elk geval, daai is nou wat die NG Kerk, julle, ek kan die detail vir julle gee van die video, ek het dit, die nuwe hervormers, Jesus se ma was 'n hoer, Maria was 'n hoer, en Jesus is 'n hoerkind, word net so met respect, ek respect vir die Here, maar dit word so uitgebeeld, Jesus nie uit die dood opgestaan het, dis die dosente wat ons kinders leer, maar nou kyk net verder, ek gaan nie eens hierin ingaan nie, die hele kerknetwerk is deurtrek, heeltemal, met die saad van die adder, so satanies as moontlik obvious, maar ook nie meer nie, dis baie keer in die kerke, is dat die all-seeing eye of Lucifer, dis die piramides, bo, hier kan jy sien, daar is die oog aan die achterkant, ook met die piramide, binnen die Catholic kerk, die ondergebroke kruis, by die kerk, die Russische orthodoxe kerk, die piramide met die son achter, dit kom uit Babel uit, hierdie is die Catholic kerk in Poland, en dis met wie ons nou gaan hande vat, ons vat met die saad van die adder hande, hierdie is Sint Anne in Budapest, hierdie is die kerk in Switserland, hulle gaan nou op jou prent daarvan wys, en dis ook in Budapest, weer eens die piramide, daar sien jy die piramide met die oog, bo in gaan julle nou sien die piramide met die oog, hier ook, spesifiek kan jy dit sien, dis bo die Church of Santa Maddalena, hierdie is die kerk in Bolivia, die oog met die verskillende strale wat die songod aanbidding, maar wat ook weer sin adverteer, hierdie is wat ons net vir julle gesê het, dat vir julle sal van nader afwys, daar sien hulle die oog, die hele ding is deurtrek, nêrens is dit op 'n ander plek nie, hierdie is byvoorbeeld een skets in die Vatikaan met die oog in die piramide aan die achterkant, wat op Jesus en Johannes af neerkyk, so kan ons elke ding wat daar is, kan ons gaan besigtig en vir ons self vra, wat op die aarde is hier besig om te gebeur. Hierdie borsbeeld met die saad, met die oog, met die piramide in, die selfde daar, dis al die kerkgeboue, en hierdie is in Frankryk. Nou, wanneer ons na die verder gaan, dan sien ons dat die twee, die is geestelike kant, is gekoppel, absoluut, aan die mediese kant. Jy kan dit nie van mekaar skei nie. Nou, vir die van julle wat nie weet nie, is Bill Gates het nou onlangs, en nou gaan hulle my sekerlik afhaal, meneer G, het onlangs gesê, ek sal dit nou maar net uitedit, het onlangs gesê dat hulle wil hê die kerkleiers, moet hulle mense dwing om deur hierdie in stof te gaan, so dat die kerk hierdie mense sal forceer. Toe het hulle nou verlede week in Windhoek een byeenkomst gehad met die minister van gesondheid, met verskillende kerkleiers, waarin hy toe gesê, die kerkleiers moet precies dit doen wat hy gevra het, nou hoeveel mag het hierdie persoon, as hy dit recht kry, om so vinnig, by hierdie wereld, by ons medische mense uit te kom, en dan natuurlijk eers by die minister, en dan by die kerkleiers, dit wat hy dink, daai kant kom dadelijk hier uit, en hy het hom toe gevra, nou hoekom is daar buiten soveel goed wat skadelik is, en sy woorde was basis afgewees, jy moet daar oor waar hy nie, word het ingeënt, gaan net dier die inenting. So nou word al hierdie systeme ingetrek, en ek wil julle moet mooi kyk, en ek het julle dit al verduidelik, maar gaan weer gou vind. Daar sien jy die piramide, wat ook in die mediese kant voorkom,
die saad van die adder wat in die farmakia kan voorkom op elke ding, veterinary, dentistry, optometry, en allemaal werk met die kundalini gees van die chakra af, boer, reg, deur, diskamsdag, die staf, weer eens met die selfde by hierdie chiropraktisynskant, symbol of life, alles in die selfde kanale, en elke van hulle hartloop op die selfde basis. Nou, wanneer ons verder gaan kyk, en ek wees terug gaan naar die skrif, wat ek julle gesê het, ek wil deurwerk, jammer, ek spring net bietjie rond, maar om het te verduidelik, ek het nou vir julle daai gewys wat ek hierdie het. En die wat gelowige Here het, moet hulle nie verag omdat hulle broeders is nie, maar moet hulle des te meer dien, omdat hulle, die wat weldaden van gelowige, excuse toch julle, en geliefd is, leer hierdie ding en werk daar. As iemand iets anders leer, en nie instem met die gesonde woorde van onze Here Jesus Christus, en met die leer wat volgens die godsaligheid is nie, die mense is verwaand en verstaan niks, maar het sieklike sig na toesvra en woordesheid waaruit af, ontstaan afguns, toes, lastering, bose achterdog, nuttelose strydery van mense wat bedorwe in hulle verstand is en van die waarheid beroof is, sien julle, hulle word beroof van die waarheid, iemand vat het by hulle weg, want hulle dink godsaligheid is winsgewend, die is geld in, die is mag in. Dis waarom hierdie Satan die wereldse mag vir die Here aangebied het, want hy het geweet as hy dit aanbied en die Here val daarvoor, sal hy die waarheid wat hy het verloor. Onttrek jou aan sulke mense, anders te gaan jy deel wees daarvan. Volg julle. Daarom toe Paulus hierdie woord vir Timoteus skryf, toe sê hy vir man, jy moet nooit een van die hoofdtekens, hy kom hier op neer, hy sê Timoteus, die hoofdteken makkelijk vir 'n vals profeet is iemand wat uit godsdienst uit geld wil maak. Want godsaligheid met vergenoegdheid is wins, nie onvergenoegdheid nie. Ons het niks ingebring nie, ons kan niks uitvat nie. As ons voedselkleer het, moet daarmee vergenoeg wees. Hoor mooi, die wat ryk wil word, sal van die waarheid beroof word daarbo, in versoekinge en strikkinge val, en deur skadelike begeerlikhede, wat die mens laat wegsink in verderf en ondergang. Die wat agter geld wil aangaan, sal wegsink in verderf en ondergang, die geestelike leiers, die wêreldleiers, die politieke leiers, allemaal van hulle, loop dieselfde paadjie. So hoe identificeer ons hierdie saad van die adder in die kerk? Dit begin by geld. Onthou hierdie woorde. Hoor mooi. As iemand voor op 'n kansel staan, en jy kan hierdie oor die wêreld gaan uitsaai, en hy vra vir geld, dat hy klaar sy saligheid verkoop vir geld. Jy mag nie, want die Here sê die linkerhand mag nie weet nie, jy moet jou behoefte aan jou, aan God bekend maak, wat in die verborgene is, gaan in jou binnenkamer in. Dis die een hoofteken, en ons, dis so sensitief, dat allemaal achter die ding aanloop, die oomblik is daar een collecte mandjie voor in is, of een collecte mandjie achter by die deur, of daar word gebid oor die seën van geld, geld as sulks is een God. Daarom, kan ons gaan kyk hoe hierdie kerk uit mekaar uitval, hoe die vervalsing tussen hulle ingaan, dat hulle ander dinge doen, dit gaan oor strukture, en ek het een broerkie dood in kerke wat hiermee te doen het. Nou, die woord farmakia, onthou nou, ons gaan vinnig nou spring, in hierdie nummer 31, is ons het nou gehad die mammon kant, wat die Here sê, is die geestelike misleidingskant, maar nou kan hy vir ons aan die medische kant ook toe uitwys, en kan sê, dis die teken, van die wat jylle moet voor, pas op, hoor mooi, in die werke van die vlees, is openbaar, met ander woorde, die saad van die adder, manifesteer op die volgende basis, overspel, manifesteer hy in, hy manifesteer in hoerery, hy in onreinheid, ongebondenheid, afgodery, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naiwer, tweedrag, partijskap, afguns, moord, dronkenskap, brasserlei en dergelike dinge, waarvan ek julle gesê het, vroeger, die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Ek het julle nooit geken nie, want die saad van die adder is in julle geopenbaar, namelijk overspel, hoerery, dis waar die probleem lê. Die adder geslag saad kan nie voor die troon van God staande bly nie, hy kan nie daar kom nie, hy kan nie in die hemel ingaan, hy kan nie by die bruilofsmaal op sit nie.
Daarom gee die Here vir ons duidelike waarskuwings. Die valse profete, gaan jy sien, gaan die skrif aanpas vir wat hulle wil hê en geld uit julle maak met verdigte woorde en fabels en hulle sal glo dat God saligheid winsgewend is. Onttrek jou van sulke mense. En in die wêreld daar buite sal julle sien dat die werke van die saad van die adder op hierdie manier sal manifesteer, namelijk oorspel. Onttrek jou van sulke mense, want hulle sal die koning van God nie beerwe nie. Onder dit kom die mediese kant voor. Op G5332 wat staan towery, staan die woord G5331 medication, magic, sorcery, witchcraft, pharmacy. Nou die woord beteken pharmakia, baie van julle het nou al hiervan gehoor, maar kom ons gaan so 'n bietjie in die fyn detail in. Wat is pharmakia? Idolatry, G5 vers 20, witchcraft, G5331, wat beteken medication. So hierdie mense, ek sê nie alle medikasie, want Lucas was ook een dokter gewees, maar wanneer het kom, met dit hulle begin vir jou hekse brouwerij begin voorskryf, soos wat nou die geval is, weet, dis die saad van die adder, wat so manifesteer, en dat jy deel is daarvan, deur toe te laat, dat het by jou kom. Dis waarom jy staan nie die vaksin teen of dit teen rondom die beginsel. En ek weet iemand gaan weer hierdie ding op YouTube verklaar en dan gaan ons weer in die moeilikheid wees. Jy staan nie die teen, hoor baie mooi, omdat jy bang is te doen iets aan jou lichaam nie. Jy staan dit teen omdat die Here gesê het dis deel van hoe die saad van die adder met jou sal wil werk. Hulle gaan jou kognitiewe denke probeer beïnvloed. Ons gaan by goed uitkom wat jou asem gaan wegslaan. Dis net hierdie duivels, wat kinders kan laat martel. Dis net hierdie duivels wat goed kan voorberei om jou in te spuit, terwyl het self in hulle eie self liggame wil hê nie. Dis net hulle wat sal sê, wat die eienaars is, die groot Mr. B, wat sê, hy sal nie die vaksin vat nie, want hy het genoeg vitamine B shots. Hy self. Dis die saad van die adder, want dis witchcraft, hulle werk deur hierdie medication, saad van die adder, om jou te benadeel. Ons tyd is alweer op, ons het net 10 minute oor. Nou, word facts, how a word for witchcraft and sorcery became pharmacy. Pharmakia is gelijk aan die woord heksebrouwerij. Nou moet ek my goed hier wegskryf, want ek moet nou hierdie vele lees, hier is belangrijk. Do you know that the word once used to describe witchcraft, sorcery and magic evolved into the word we use for the place we pick up our medication? It's true, you can find it in the Bible. If you check the original Greek. Read on to find the story behind the word pharmacy, how witchcraft, magic and sorcery became pharmacy. Ek het al hierdie goed gaan opstudeer. Our modern word for pharmacy came from the Greek word pharmakia. It's pronounced as pharmakia. And like many of our words today, it had different meanings depending on the context in which it was used. Pharmakia in the Bible. We find this word in the Holy Bible, and particularly in Galatians 5. Idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, divisions. In the English Standard Version, but in the original Greek text, the word used for sorcery was pharmakia. And in Greek, pharmakia would mean magic, sorcery, witchcraft, enchantment, drugs, or medication. As previously mentioned, its meaning depends on its use in context. So wanneer jy wil weet hoe lyk die saad van die adder, dan kyk jy na wat die saad van die adder geestelik wil doen, finansieel wil doen, fisies wil doen, medies wil doen, en sovoorts. When the pharmakia is used in various places in the Bible, it has these meanings. The administering of usage of drugs, it means magic or sorcery, found in connection with idolatry, and al die skrifte wat ons hieronder het, and in Revelation 9 verse 21, in poisoning, medical poisoning, is a metaphor for the seductions and the deceptions of idolatry, that lay as gevolg hiervan, tot onbeheerstheid van die mens wat het gebruik het, deur die saad van die adder, wat sy inslag gevind het. Daarom gaan hier, een zombie apocalypse uitbreek. Want dis nie ek wat het sê nie, dis wat CDC gesê het. Dis wat die World Health Organization gesê het. Want dis wat julle hier sien, wat hulle mee besig is. Dis waarom hierdie is uiters gevaarlik,
die saad van die adder, wat wereldwijd verspreid wordt door julle, door die geestelike leiders, wat nou sê, gaan gou-gou vir die jab, hulle is deel van die misleiding van die saad van die adder, want die mense gaan door die heksebrouwerij en door die magic omgeskep word in mense wat die beheer het oor hulle kognitieve, realistische denken nie. En as enige geestelike leier by my kom en hier vir my kom sê, dan sê ek, dis net een geestelike misleide leier, een saad van die adder wat Jezus een hoerse kind kan noem. En dis net hierdie geestelike blinde leiers wat sal sê, vat hierdie goed, as hulle hoor en sien dat het jou tot nadeel is. Daarom sê die skrif, onttrek jou van sulkes, want die oor wat oor hulle kom, gaan oor jou ook kom, moet hulle nie eers groet nie, en moet niks met hulle doen nie, moet hom nie saam met hom eet nie. Dis waarom die nagmaal so belangrijk is, as ek het met julle doen, dat julle verstaan, hoekom ek dit doen, op die manier wat ek het doen. Daarom is het duidelijk, en ek wil hierdie afsluit mee, want as het net een paar minuut oor, it happened after the sons of men had multiplied in those days, that daughters were born to them, elegant and beautiful. Hierdie kom uit die boek van Enoch uit, in Jasher. And when the angels, the sons of heaven, beheld them, they became, en dit kom in die Bijbel ook, dis in die Bijbel ook voor, dis net, hierdie detail is net hier daar nie, beheld them, they became enamored of them, saying to each other, come, let us select ourselves wise from the progeny of men, and let us beget children. Then their leader, Shemyaza, said to them, I fear that you may perhaps be indisposed to the performance of this enterprise, and that I alone shall suffer for so grievous a crime. But they answered him and said, we all swear and bind themselves by mutual execrations that they will not change our intentions by execute our projected undertaking. In other words, om vir ons vrouwens te gaan, om hulle seksueel met ons saad te beïnvloed, dat dit is die trend wat sal voortgaan, daarom sal ons hierdie aksie kan loods, en ons sal geestelik mislei, fysisch mislei, financieel mislei, op elke vlak. Then they all swore together, and all bound themselves by mutual execrations. Their whole number was 200, who descended upon Ardus during the days of Jared, which is atop of Mount Armon, of Hermon, in the present day. The mountain is therefore was called Armon, because they had sworn upon it, and bound themselves by mutual execrations. These are the names of their chiefs, Shemyaza, Urakarameel, Ukabil, Tamil, Rumiel, Daniel, Askeel, al hierdie name waar as kan jy gaan opsoek in al hierdie kinderprentjies, hulle allemaal kom daarvoor. These were the perfects of the 200 angels, and they remainder were all of them. Number 10, then they took wives, each choosing for himself whom they began to approach and with whom they cohabited, teaching them sorcery, incantations, and the dividing of roots and trees, and the woman conceived both brought forth giants. Now, die sorcery is kom van die saad van die adder af, hoe hulle moet roots en trees gedoen om medication te maak, om die giants wat daar was, te kon beïnvloed en reeds daaruit giants te kon laat opgroei. Dis alles met gene manipulatie. So, wat ek vir jou probeer oordra, is nie een figment of my imagination nie, hierdie kom uit die waarskuwings uit wat Jezus gegee het, nou lees ons het verder, nou verstaan ons het beter. Daarom, pharma beteken die ontwikkeling van sekere goed, om wat hulle wil gebruik om ons te manipuleer meer. Nou, ek is amper lus om hier af te sluit op 31, dat ons hier oor sal bid, en dat ons die Here sal leiding sal vraag, want dit wat nou kom, gaan julle nou een paar goed verstaan, onder andere Morgellons, en al hierdie goed wat dan nie gebeur is, gaan of jou meer sin maak hieruit, en dis waarom ek wil hê die mense moet hierna kom kyk, anders gaan hulle nie verstaan nie. Maar Morgellons, en dit wat hulle doen, en dan begin gaan ons, na hoekom God ons gene skoon hou, en hoekom hy sekere dinge aan ons kant gedoen het, en julle gaan baie meer verstaan, vir al die mense wat wil weet oor die DNA, en die manipulatie van die kromosoom, en waarom goud in die woestyn gedrink is, deur Moses hulle onbehoue te gehou is, terwyl hulle deur 'n land vol sorcery getrek het. Ons gaan alles kan verduidelik. So ons het net 2 minute oor, kom ons bid saam en ons vra die Here se seën, en dan kan ons daarna miskien 'n gevindige gesprek hê. Here, baie dankie dat ons kan afsluit en kan weet dat die lewende God hierdie goed gesien, voordat ons nou hiermee te doen kry, en hy het ons gewaarsku, moenie hierby betrokke wees nie. Hy het vir ons gesê, pas op, hulle gaan julle mislei. Hy het vir ons gewaarsku oor die Openbaring 13, van wat gaan kom met die merk. Hy het vir ons oor al die goed gewaarsku. Die mense staan in touwe, deur hulle geestelike leiers gestuur, en gesê, gaan vat dit.
deur hulle wereldleiers wat in die saad van die ander uit baie actief is en sê, gaan staan in rij of jy gaan nie hierdie voorregte hê nie. Here, dankie dat jy vir ons gewaarsku het kom en dat ons kon voorbereid wees en dat ons kon insig hê meer as die ander. Nie dat ons slimmer of beter is nie, dis net genade dat jy ons gered het uit hierdie proces uit van blindheid uit, want ek was 30 jaar gelede was ek blind. Ek was 'n jong man gewees wat gehoreer, gedrink en tekere gegaan het. Maar iets my oë oopgemaak en ek kon dinge begin raak sien en nou verstaan ek hoe ek as deel van die saad van die ander gewerk het in sy plan, maar hoe hy my deur wedergeboorte 'n skepsel gemaak het wat nuut is, sodat ek aan die ander kant kon werk en mense kan kom waarsku. Here, ons wil vir u dankie sê vir daardie genadeplan wat groter is as wat ons besef en ons eer u daarvoor. Ons vra dan nou Here vir leiding en dat u alleen in hierdie tyd die eer sal kry vir wat u in ons lewens doen, want ons is afhanklik van u. Ons eer u, ons verheerlik u en ons vra vir seën in hierdie aand en ons vra ook Here dat u ons in hierdie tyd baie wysheid sal gee, want ons het nodig, ons is onkundig, ons is baie keer naïef, ons luister na mense en ons luister nie na die gees van God in ons wat ons waarsku en ons probeer weglei en op die einde van die dag dan val ons in strikke en ons kan nie gaan en ons gaan probeer vra hoekom u ons toegelaat en al wat u gesê het is omdat jy die waarheid nie lief genoeg gehad het nie, het die leen jou oorrompel. Ons bid dan beskerming en seën. Ons bid in Jesus naam. Amen.